Goeiemiddag aan elkeen van julle. Ek wil net vir julle 'n interessante feit oor die geesteswêreld. In die geesteswêreld is daar geen geheime nie. Wat ek bedoel is, as ek nou in die geesteswêreld sal gaan en ek raak aan 'n boom hier buite. As ek aan daai boom raak, dan weet ek alles van daai boom af. Wat se tipe boom dit is, hoe lank is hy al daar, waar kom sy saadjie vandaan? Ek weet alles van die boom af. Nou net so werk dit ook met die mens. En dit is hoekom die vyand altyd jou verlede uithaal. En dit is ook waar baie van hierdie mediums, wat dink hulle praat met die dooies, waar hulle al hulle inligting kry. So daar is geen geheime nie. Hulle weet alles in die geesteswêreld, alles van elkeen af. Die een ding wat daar wel nie in die geesteswêreld is nie, is die toekoms. Dit kry jy nie daar nie. Dit is net God wat dit weet. So mag jy 'n mooi en geseënde dag vir jou wees en ek hoop hierdie leer jou ietsie daaruit. Geniet jou dag.